Ek is Janine Jordan, ek is van Hoërskool Hopefield en ek is graad 11 vir die jaar en ek kom van Langebaan af. Hallo, ek is Evan Kreer, ek kom van Hoekville af. Ek is hierdie jaar graad 10 en ek is in Oakdale. Ek wil graag hierdie jaar Imagine toe gekom het, want ek is nie baie betrokke by baie soos groot sosiale netwerke soos Instagram en so nie. En ek sal graag net meer mense wil ontmoet wat lief is vir die Here en dieselfde belangstelling om meer van hom te leer. Soms word jy daai bemoediging van nuwe mense en ek sien met een van my vriendinne maar ek's soos opgewonde om nuwe mense te ontmoet en te groei saam met Jesus, saam met ander mense om soos te kan weet dat ek's nie alleen nie en ek kan vertrou op ander mense en ek kan vertrou op God om my te lei en om daardie mense op my pad te sit wat my kan help. Ek besef net hoe nodig spasies vir hierdie is en hoe elke tiener eintlik nodig het om hier te wees. Want ons so baie goed in hulle lewe aan die gang. En hopelik gaan hierdie tieners nou hier weg en gaan getuig oor wat hulle hier beleef het. En dis wat ek in hulle sien. Hulle maak my regtig opgewonde. Wat ek hoop gebeur in my hart na Imagine is dat ek versekerheid het dat die Here by my is en dat ek nie hoef skaam te wees om met mense te gaan praat oor hom nie of my storie te deel oor hom nie en regtig om te weet dat ek 'n pad saam met hom stap en dat hy ongelooflik lief is vir my. Ek stap 'n baie lekker pad met Jesus alleen, maar jy kort ander mense en jy kort soos 'n gemeenskap en so ek wil baie graag uitstap met mense en om daai fellowship te kan beleef en uit te kan stap met nuwe verhoudinge en mense en koneksies en om ook 'n koneksie te bou met Jesus en ander mense te help en nader te lei aan hom. Ons tema vir hierdie jaar se Imagine is geroep en gestuur. En dit gaan oor Jesus wat sy disippels geroep het en meeste van die tyd vir hulle gesê het, kom, volg my, wees vissers van mense en dan het hy hulle uitgestuur. Wanneer ek hoor dat God het my geroep en deel het tema van kom, voel ek eerstens veilig, want jy kan dan weet dat ek kan vertrou in Jesus en hy het 'n plan vir my en hy het daai plan vir my gemaak al voordat ek hier was om soos my input te gee. Hy het soos jou hele plan en jou hele storie al klaar geskryf en om te hoor, jy moet net kom, jy moet net hom vertrou. Jy voel veilig en jy voel gesien en spesiaal want soos die God wat alles gemaak het vir my gekies en vir my geroep om te kom. So vir my beteken dit om geroep te wees dat ek genooi word om deel te wees van God se storie. En ek weet nie altyd presies wat die Here se plan met my lewe is nie, maar ek weet hy nooi my om saam met hom te stap. En op die ouend is sy roeping op my lewe om lief te wees vir ander soos wat hy vir my lief is. Een oomblik waar ek God se teenwoordigheid gevoel het, was vanoggend met die sonsopkoms, want ons het al gesit op die trappies en jy kon sien hoe die son so stadig maar seker sy liggie uitbring en dit het my net herinner aan soos hoe God se lig op ons skyn en toe voel ek soos baie naby aan Jesus en dit was net vir my baie besonder mooi om dit te kan sien. 'n Oomblik waar ek bewus geword het van wat God hier is by Imagine is ek dink aan die begin hoe die mense jou hanteer het. Daar's 'n gevoel van liefde wat jy kan die Here in die mense om jou sien. Jy kan daai gevoel hê van die Here is hier by ons. As ek kyk hoe hierdie kinders saam worship en stilte tyd hou, waar in jou lewe het jy al in 'n saal gesit met 700 kinders
wat stilte tyd hou, dat jy 'n speld kan hoor val en hulle is besig om met die Here te praat. En dan as hulle worship weer aan die ander kant gaan hulle weer voluit vir dit. Dan sing hulle en jy kan sien hulle is invested, hulle geniet dit. En ek dink dis net die Here wat daai enjoyment en lekkerte in hulle harte kan wakker maak, maar ook vir hulle daai stilte kan gee. Dis oorweldig, maar dit is so ongelooflik amazing, want ek het daar gestaan gisteraand nog gas en toe dink ek daaraan, want ek het my oë toegemaak by een van die liedjies en jy hoor die stemme rondom jou en soos dit klink soos engele wat sing en dit was so amazing geweest en ons het gisteraand met die koor ook gesit daar binne en toe hoor ons hulle sing en dis ongelooflik om te hoor soos hoe die stemme, soos God se kinders, hoe hulle skree en sy naam uitroep en soos sing en lofbring aan hom en dis hierdie gedruis en hierdie opgewonde gevoel en dan ook soos hierdie hart aanrakende ervaring en dit was net vir my so amazing om dit te kan beleef. My gebed vir ander mense van my ouderdom is om regtig 'n goeie verhouding met die Here te hê. En as jy 'n goeie verhouding met die Here het, kan jy sy stem hoor en jy kan sy wil volg en jy kan regtig dat hy jou lei. Maar as jy nie 'n verhouding met hom het nie, dan hoor jy nie sy stem nie en dan weet jy nie, dan is jy baie onseker. Maar as jy 'n goeie verhouding het, kan die Here vir jou sekerheid gee in die besluite wat jy elke dag moet maak. 'n oomblik wat ek nooit sal vergeet nie, was gisteraand by die worship, toe dit net die stemme was wat gesing het en hulle het gesing Holy Forever, daai liedjie. Hulle het dit gesing en daar was nie instrumente nie, daar was niks nie en jy het jou oë toegemaak en jy kon die stemme hoor van die kinders en dit het geklink soos die engele wat sing en daai gedruis het net soos my herinner aan hoe heilig God is. Ek het nie geleer om nie skaam te wees oor hoe jy sing of as jy jou hande nou in die lug sit of so nie, want jy voel baie keer gedruk as jy by die skool is deur ander kinders, ander mense en jy wil baie keer nie die Here vol prys nie. Maar ek het geleer net hierso, dit is almal is hier vir die Here. So jy kan regtig net hom ten volle prys en eer gee en ja. En as ek daar bo staan en ek kyk so vir die tieners en ek kyk hoe hulle net deelneem, dan besef ek hulle is so tussen twee wêrelde nog van so kind wees en net nie eintlik weet wat hulle moet doen en hoe hulle moet optree nie en tog so 'n stuk volwassenheid het en weet dat daar's iets aan hierdie ding wat ons hier kom ervaar wat groter is as wat hulle self is en dis kosbaar.